Die gesig van Vanaand oor Louise. As hy ander mense nie haat, verstaan hy? Ek verstaan dat van Vanaand oor my Louise. En Vanaand is ek wil ek nie jaloers wees oor Louise, maar God gaan my hart sien. God gaan my hart sien as ek Vanaand jaloers. Ons gaan vir ons op Louise doen. Mense die hele wat nou sien, dat die leefskema. Wow! Excellence, prys die naam van die Here. Kom ons staan op ons voete. Kom ons staan op ons voete. Ek wil hê julle moet saam, julle moet se uitma. Almal, jy gaan ook nie los, almal maak ons voete. Wanneer ek my glo wie om hier so binne te staan, hier so by ons. Maar wat wil jy doen? As jy kom staan, dan gaan jy hier voor. Maar ondersteunend, aanmoedig, hierdie hart. Prys die naam van die Here, kan ons saam doen. Kom ons maak ons goed. Sak ons goed, iemand doen. Sak die kop. Asik. Kom ons maak ons goed. Ik besta met iemand dat klets in Engels en we zo over de blik. En ik kom een klets praten.
from doom. By the power of God's love, to rule over everything from above. He is the Messiah, God's begotten Son, Jesus Christ, the Anointed One. I praise you with all of my heart. I praise you. You are God. I praise you. A King of Kings. I rejoice in my Savior, Lord and King. Jesus is love.